Of om te kyk watter een van die twee het die grootste reaksie. Ons ondersoekende vraag is om te kyk of die hoeveelheid kaliumjodied die eksperiment sal affekteer. Ons apparate is flesse, weggooibare handskoene, veiligheidsbrille, wit laboratoriumjasse en plastiek houers. Vir veiligheid, gebruik asseblief 'n bedekkingsmateriaal wat jy na die tyd kan weggooi, want dit sal die oppervlak waarop jy werk permanent vlek. Ons hipotese is ek nie die regte hoeveelheid kaliumjodied ingooi nie, kan die reaksie te sterk of te flou wees. Ons navorsing is die marshmallow projek is 'n ontbindingsproses waar kaliumjodied of gis gebruik word om die waterstofperoksied in water en suurstof op te breek. Ons gooi dan skottelgoedseep by om dit te meng saam met Ontspan, ontspan, ontspan. Ek weet nog nie altyd. Om dit te meng saam met die water en die waterstofperoksied saam met dit te meng sodat die reaksie skuim kan veroorsaak.